Maar eerstens wil ik voor pastoor Clemens en Stefanie sê dankie vir die voorrecht dat ek op julle preekstoel kan bedien. Dit is regtig nie een recht nie, dit is een voorrecht. Dankie pastoor dat julle my vertrou met dit. En mag ek werkelijk vanavond die hart van Vader aanraak. Ek het een hart vir mense om op te staan in hulle bediening in. Want die woord van die Here sê, die oes is ryp. Maar die arbeiders is min. Hy sê, bid dan die Vader vir die arbeiders. En elkeen wat vanavond hier sit, is gesalf. En ek denk, ons het al vergeet, in die begin van die jaar het ons so baie gepraat, dis die jaar van lewe. Dis die jaar wat ons die beloftes van Vader gaan sien realiseer. Dis die jaar van nuwe geboortes. En hoe verder die jaar gaan, hoe donkerder word het om ons. Maar ek wil vanavond my sissies en boeties kom bemoedig. Weet julle wat sê die woord? Hy sê donkerheid gaan oor die aarde toeneem, maar die lig van die Here gaan oor sy kinders op. Dis 'n tyd wat die lig van die Here oor die kerk gaan skyn soos nog nooit van tevore nie. Dis tyd dat die kerk opstaan en word dit wat Vader hulle geroep het om te wees. Julle weet, so jaar terug het die Here myne sabbatsrus ingevat en het was een van die ergste jare van my lewe, want die bediening was my hele lewe. Ek is deur paar storms in my lewe en ek het nie besef die bediening het my kerk geword nie. Ek was so in die bediening ingevleg, hy het alles geword en hy vee als van die tafel af. En hy sê, my dogter, gaan jy toelaat, laat ek bietjie jou teologie verander? Dat ek jou idees verander, dat ek tot jou theologiese sienings wat jy geleer het en waaraan jy vasgeklou het, bietjie gaan shift en skit. Julle weet, want ek het groot geword in die kerk, ek het in 'n Pinksterhuis groot geword, jy kan al die geluide op die regte tyd maak. Jy ken al die stories in die Bybel, maar jy ken nie die diepte nie. En ek is verskriklik lief vir die Ou Testament. En asseblief mense, ek wil julle nie onder die wet sit nie. Kyk, ek glo aan Jesus en ek leef met die verreese Christus en ek leef onder sy genade op 'n daaglikse basis. Ek kan nie sonder sy genade nie, maar wanneer jy die Ou Testament begin lees, begin jy Vader se hart ken. Dan sien jy, ons Vader stel in detail in sy kinders belang. Weet julle, terwyl ek so dit sit in bepyns die Ou Testament, as jy gaan dink, toe hy vir Moses hulle opdrag gegee het om die tempel te bou, het hy tot vir hulle gesê in fynste besonderhede, hoe moet alles lyk. Maar dis nie al nie. Hy is nie net 'n vader wat opdrag te gee nie, hy bekragtig hulle om daai opdrag te uit te voer. En nou as ons gaan kyk na die krag van die Ou Testament, hoeveel te meer wat ons wat vanaand die verreese Christus in ons dra, wat 'n krag is in ons. Weet julle wat, ek dink aan die ark. Julle moet bietjie hierdie goed gaan sit en bedink. Julle, dis awesome. Die Here word vir jou so groot, dat jy naans voel, hierdie menslike liggaam kan hom nie dra nie. Jy wil oopbars. Ek dink aan die ark, toe hulle hom daar by ou Dagon ingestoot het. Wat gebeur? Toe buig daai af God. Want die heerlikheid van die Here was daar. En hy sê vanaand, daar die ark, het net 'n druppel gedra, dis 'n skaduwee van wat elke kind van die Here dra vanaand. Kan julle verstaan, as die kerk begin besef wie hy of sy in Christus is, gaan niks teen ons kan standhou nie. En dis die seisoen en dis die dag wat die Here sy kerk terugroep en sê, ek wil jou strip van jou opinies, ek wil jou strip van jou idees, ek wil jou strip van teologie, ek wil jou strip van godsdienst, want ek wil jou wys wie jou Vader is. En hy begin met my praat en vanavond gaan ons so ou bietjie ook weer in die Ou Testament stap in die skoene van 'n vrou met die naam van Hagar. Mense is nie lief om oor haar te preek nie, want sy was net 'n slavin. Weet julle wat, in daardie tyd het Hagar nie eens waarde gehad nie. Sy is oorgelewer aan haar meesteres se genade, kan ek maar amper sê. Sy moes doen wat die meesteres van haar verwag in Sara. En ons sien daar kom 'n dag
En Sarah was maar een vrouw. Ek het vir Abraham, toe ek hierdie story bedink, toe kry ek regtig vir Abraham, jammer julle. Want een vrou is al genoeg vir een man, maar twee vrouwens is nie een grap nie. Hulle sê, een vrou praat 20.000 woorde gemiddeld een dag, en een man 7. Nou moet jy weet, twee vrouwens praat 40.000 woorde. Dis moeilikheid, nie. Maar Sarah besluit toe na 10 jaar, en sy het nou moe gewag vir die Here. Is ons vrouwens nie, maar so nie? Wie kan vanavond saam met my stem? Jy weet, en dan gaan ons nou die Here bykie probeer help. Ons geef vir ons man een opdracht vandag, dan moes het al gister gedoen gewees het. Nou, toe voel Sarah so. 10 jaar het voorbij gegaan, vader het gesê, sy gaan een kind en niks gebeur nie, en sy vat vir Hagar, en sy gee haar vir Abraham. En, maar jylle moet mooi oplet, want alles speel een rolletjie. Sy praat nooit, sy noem nooit Hagar op haar naam. Dit is my interessant. Sy praat van my slavin of die slavin. Maar nooit het Hagar eers een naam in Sarah se mond nie. En Hagar raak toe swanger en die woord sê, wat regtig daar gebeur het, weet ons nie. Ek het gaan oplees, geen vertaling kan het sê nie. Maar die woord sê, sy het Sarah begin verag. Nou die verachting, ek dink, sy het vir Sarah so gekyk, ons vrouwens is baie skerp, een kan jou net so kyk gee, dan weet jy wat gaan in sy hart aan. Is dit nie so nie? En ek dink, Hagar het vir ou Sarah so gekyk en gesê, jy het gedink, Abraham is die probleem, maar jy is die probleem. Nou is ek swanger, en die woord sê, sy het vir Hagar stief begin behandel, en Hagar het weggeloop. Nou wil ek hê, moet julle saam met my begin lees, Genesis 16 van vers 7 af, daar het Hagar nou gevlug, en sy sit in die woestijn, en die engel van die Here het haar by een fontein in die woestijn gevind, by die fontein op pad na Sir, vers 8, en vraag, hoe awesome is dit, ek gaan so gesels terwijl ek lees, hoor jylle, ek gaan nie eers een hele stuk lees nie, Hagar, wat wys dit vir jou, die Here noem haar op haar naam, hierdie Egyptiese slavin, wat nie waarde daar die tyd daar gehad het nie, word op haar naam genoem, deur die koning van die konings. Slavin van Sarai, waar kom jy vandaan en waar gaan jy heen? En sy antwoord, ek vlug van my meesteres, Sarai al weg. Toe sê die engel van die Here vir haar, gaan terug na jou meesteres toe, en verneder jou onder haar hand. Waar hoor jylle hierdie skrif ook in die Nuwe Testament, waar die Here sê, verneder jou onder die kragtige hand van God, en op die regte tyd sal hy jou verhoog. Weet jylle, wat is die kinders van die Here se probleem? Ons kom in 'n situasie, ons kry beloftes oor ons lewe, en wanneer dit begin druk, dan vat ons die pad, en ons hardloop, en ons laat nie toe, dat daai ons aan daai belofte in die plek waar ons is geboorte gee nie. En vanaand sit daar, hoeveel gesalfde, geseende, geroepe manne en vrouwe by die huise, wat stryd gevat het in kerke, wat eintlik hartseer is, wat op die punt gestaan het van 'n groot deurbraak. Hoor wat sê hy verder, toe sê die engel van die Here vir haar, ok, daar is ek het gelees, skies, vers 10, verder sê die engel van die Here vir haar, ek sal jou nageslag grootliks vermeerder, so dat het vanweer die menigte nie getel kan word nie. Weet julle wat is interessant? Hagar is die enigste vrou in die Bybel wat 'n belofte kry van 'n groot nageslag. Wow, en jy moet vanaand vader se hart sien, my sissies en boeties, een slavin wat eintlik geen waarde het nie. Maar wanneer jy met die koning van die konings te doen het, kry jy waarde. Want die dag toe hy jou geskep het, het hy jou met 'n doel geskep. En toe sê die engel vir haar, ook sê die engel van die Here vir haar, kyk, jy is swanger en sal 'n seun baar. En jy moet hom Ismael noem, want die Here het jou in ellende verhoor. Ismael beteken, God luister. Here kies tot die slavin se kind se naam. Dis net my om, dis my verskriklik awesome. Vers 12, en hy sal 'n wilde esel van 'n mens wees, en sy hand teen almal en almal se hand teen hom, en hy sal teenoor al sy broers woon. Weet julle wat, dat hierdie belofte van die Here staan tot vandag toe?
Besef julle dit vanaand. Die belofte wat hy gegee, Ismael en Isaac se nageslag, veg teen mekaar tot vanaand toe. Dis die krag van Vader se woord. As hy 'n woord gespreek het, kan niemand dit stop nie. Jare en jare en jare daarna hou daai woord nog in stand. Toe noem sy die naam van die Here wat met haar gespreek het. U is 'n God wat sien. En ek sien op daardie slavin se gesig hierdie bewondering en verwondering. Here, ek weet net van u. Ek het net van die God van Abraham gehoor, maar u sien my in my elende raak. U ken my op my naam. U gee vir my 'n belofte wat ek kan aangaan mee, want sy het gesê, het ek hier ook gesien na hom wat my gesien het. En weet julle wat sien ek hierso? Toe hierdie slavin 'n ontmoeting met die koning van die konings het, toe verander haar gesindheid en haar hart. Want sy gaan terug na Sara toe. Sy gaan terug na die probleem toe. Sy gaan face, soos die Engelse sê, die probleem waarin sy was, want sy sien kans daarvoor, want die Here het ingegryp in haar lewe in. Maar van Genesis 16 tot Genesis 21 verloop 14 jaar, want die woord sê, na Ismael, toe Abraham 86 was, toe Ismael gebore. En dan verloop dit, mens kan nie dink nie, ons lees die stories en ons ken klaar die einde, maar hierdie mense het nie die einde geken nie. In Genesis 21 lees ons, en Abraham en Isaac is gebore, toe was Abraham 100. Sê 14 jaar verloop, vandat Hagar met vader in die woestyn 'n ontmoeting gehad het, tot weer. En ons lees toe verder dat Sarah, daar kom weer moeilikheid en hulle, sy sê, toe Isaac gespeen is, het Sarah gevoel, Hagar moet weer gaan, daar is moeilikheid. Hulle weet ook nie, ek het wat se vertalings gaan lees, hulle kan nie regtig sê nie, een sê sy het vir Isaac geterg, Ismael het vir Isaac geterg, maar wat ook al, maar dit was in Vader se plan. Verstaan jy, ons verstaan nie altyd hierdie goed nie. Ons sien net, Here, u gee vir my 'n belofte, nou begin ek loop met die belofte en skielik, dan verander alles om my, kan ek maar basies sê in chaos. Waar is die belofte dan? Maar en ons sien Abraham is baie ongelukkig oor die story en hulle sê baba is gespeen so op 3 jaar. Sê dis 17 jaar na Hagar in die woestyn was, word sy weer in die woestyn ingestuur. En ons lees in vers Genesis 21 vers 14. Toe is Abraham die môre vroeg op en hy het brood en 'n sak met water geneem en dit aan Hagar gegee deur dit op haar skouers te sit en ook die kind en haar weggestuur en sy het toe weggegaan en rondgedwaal in die woestyn van Berseba. Hoe lank sy daar rondgedwaal het, weet ek nie. Maar iets sê vir my, sy het gedwaal. Die woord sê, sy het rondgedwaal. Sy was radeloos, sy het nie geweet waartoe nie. Ek dink sy was so vasgevang in haar bitterheid en in haar seer. Man, sy is in die rug gesteek, sy het gebruik gevoel, sy is verneder. Ek wonder of sy in daai tyd tot getwyfel het aan Vader se beloftes vaal. Dat sy gedink het daai dag by Sir, toe die God van Abraham vir my 'n belofte gegee het, het hy dit bedoel? Hier word ek en my kind alweer weggestuur. Ek het dan gedoen wat Hagar was, wat hy van my gevra het. Vers 15. En toe die water in die sak op was, het sy die kind onder een van die bosse neergewerp en geloop en op 'n afstand gaan sit, so ver as wat soos so ver as 'n boog kan skiet, want sy het gesê, ek wil die dood van die kind nie aanskou nie, en sy het op 'n afstand gaan sit en haar stem verhef en geween. Hagar, vergeet die belofte van die Here. Hagar het ontmoet verloor se vlakte, en die Here sê vanaand vir my, hoeveel van my kinders sit daar, en die belofte van Vader oor hulle lewe vergeet, het seer gekry, sit met bitterheid, verwerping, jy voel gebruik, vrese vir die toekoms, sy sit daar met 'n kind, en sy vrees die toekoms, want daar's vir haar niks nie, het is donker, vanaand sit ons, en het lyk vir ons donker, maar hoor net hier, hier kom die antwoord,
toe hoor God die stem van die Seun, en die engel van God het vir Hagar geroep uit die hemel en haar gevra, wat is dit met jou, Hagar? Is dit niet awesome nie? Wat is dit met jou, Hagar? Hij sê, wees niet bevrees nie, want God het die stem van die Seun, na die stem van die Seun geluister op die plek waar hij is, want zijn naam is Ismael. God, luister, staan op. Ai, ek love hierdie ding. Man, verander bietjie van positie. Kry net lewe, kom in actie, staan op, tel die Seun op, hou hom vast met jou hand, want ek sal hom 'n groot nasie maak. Daarop het God haar oë geopen, en sy sien 'n pit, en sy het geloop, en die sak vol water gemaakt, en die Seun laat drink. Ek wil vanavond vir jou sê, weet jy wat sê Numeri 23 vers 19, vir elkeen van my sissies en boeties wat hier sit, hy sê God is geen man, dat hy sou lieg, of een mense kind, dat het hom sou berou nie, sou hy iets sê en dit nie doen, of spreek en nie waar maak nie. Ek wil vir jou vanavond sê, as Vader een belofte oor jou lewe gespreek het, jy mag dit vergeet, maar ek glo vanaand, hy roep die kerk om op te staan, zodat hij ons oog kan oopmaak, dat ons kan zien die beloftes van ons Vader. 2 Timotheus 2 vers 13, as ons ontrouw is, ah, ek laf hierdie skrif. Ons sê altijd, weet jy wat, jy glo nie, hoor wat sê hierdie skrif, as ons ontrouw is, hy bly getrouw, hy kan homself nie verloon nie. En ek wil vanavond vir jou sê, jy het baie meer as wat Hagar gehad het. As jy denkt, Vader het vir haar omgegee, vanavond baie meer vir sy kinders, want hy het een Seun wat een fenomenale prijs vir my en jou betaal het, dat ek en jy vanavond meer as oorwinnaars kan wees. Weet julle wat sê hy in sy woord? Hy sê elke belofte is ja en amen in Jesus Christus. Glooi jy dit vanavond? Nou gee die Here een prijs vanavond daar waar jy sit. Hy sê vanavond vir jou, my kind, jy moet staan op, staan op. Ons is nie meer hoenderkies nie, staan op. Weet jy wat sê die woord? Ons sit saam met Christus in hemelse plekke. Is het nie tyd dat ons ons plek inneem nie? Is het nie tyd dat ons ons autoriteit terugvat nie? Weet jy wat sê hy vanaand? Hy sê dieselfde Gees wat Christus Jesus uit die dood opgewek het, is vanaand binnen in jou en my. Ek wil hê ons moet so 'n bietjie dink. Julle weet, ons maak praat oor die kruisiging en hulle maak het na, maar ons het nie idee wat hy daar gebeur het nie. Die woord sê, daar was 'n tyd wat hy nie eers meer die gedaante van 'n mens gehad het nie. Maar toe die Gees in die graf kom, toe maak hy heel, toe herstel hy, toe staan hy op, en ek het baie respect vir Jesus in die krib, en ek het baie respect vir Jesus wat op die aarde gewandel het, maar kerk, vanaand is ons verby dit, ons is verby die kruis, ons het vanaand te verreese Christus binnen in ons, die anointed one. Hulle sê, niks kan teen hom stand hou nie. Hulle sê, wanneer jy sy naam begin roep, sal elke knie buig in die hemel, op die aarde en onder die aarde. Ek wil vanavond vir jou sê, dis tyd dat ons als kerk ons autoriteit terugvat. Dis tyd dat ons opstaan en sê, genoeg is genoeg. Hy het gekom dat ons lewe en lewe in oorvloed moet hê. Maar die vyand loop oor die kerk, want ons het nie opgestaan nie. Ons het nie ons posisie in Christus ingeneem nie, maar hy roep sy kerk vanavond. Hy sê, soos ek Hagar laat opstaan het en haar oë oopgemaak het, wil ek my kerk in 'n nuwe dimensie invat. Ek wil julle geestelike oë oopmaak, dat julle kan sien wie en wat julle in Christus is. Want ek sê vir julle, ons gaan 'n tyd binne, hoor my, die woord sê, hy gaan die skape van die bokke skei, dis verby. Daar kom 'n tyd wat die skape van die skape geskei gaan word. Ons gaan getoets word. Dis tyd dat ek en jy terugkeer na die ou bedeling toe. Ek wil nie ou goed preek nie, maar daar's krag in die bloed van Jesus. Daar's krag in die naam van Jesus. Hy sê in die laaste dag sal ons die vyand oorwin deur die bloed van die lam en die woord van ons getuienis. As jy kyk, wat is daai woord? Is dit ons getuienis rondom die krag van Jesus Christus.
Ons moet het begin belei, ons moet het begin gloe, ons moet het begin vat, die tijd is kort, die wereld is stikkend, hulle val uit mekaar uit, en nou het ek nog een ander ding wat die Heer vir my gesê, hierdie bedeling gaan jy one man show wees nie. Hy sê, wat het jy gesien? Jy kan van een druiwe korrel wijn maak. Hy sê, dis 'n kaperheid anointing. Hy roep sy liggaam om op te staan, want as die liggaam in eenheid kom, gaan niks stand hou teen die liggaam van Christus nie. Weet jy wat, dit gaan nie oor kultuur gaan nie, dit gaan nie oor denominaties gaan nie, dit gaan nie oor kerk gaan nie, dit gaan oor Christus gaan nie. Ek het my nou heeltemal van my boek afgepreek, maar die Heere is awesome. Ek, maar hy sê vir my wil werkelijk een werkelijkheid in ons leven word. Een werkelijkheid. Mense nie meer een story nie. Hierdie boek is nie een story nie. Dis een waarheid. Kan jy vanavond saam met my sê, Heere, maak my vry van my eie opinie, van my eie idee, van my wanpersepsie, van wat ek denk reg en verkeerd is. En wys my wie jy werkelijk is. Ek love Paulus, hy het nie baie van een vrou gehou nie, maar ek love hom. Hy skryf op die einde van sy leven, sê, I have one determined purpose to know him and him alone. Ek en jy moet op een plek kom, wat we have one determined purpose to know Jesus. Ons oë gevestig op hom, die begin en die volleinder van ons geloof. Ek wil afsluit, Mervis van de Mervis sing een lied. En ek het sik een paar uittreksels gaan haal. Ek love hierdie man, hy sing Wild Horses. En hy begin vraag, en vanavond vraag ek het vir elkeen, ons gaan nie vanavond die woord vir iemand anders geen, ons sê, Heere, vanavond praat jy met my. Want weet jy wat, jy dink altyd die ou Lansjo is meer gesalf as jy. En dis snert. As die Heere het jou gesalf, sy hand is op jou, jy het een calling, jy het een roeping, en weet jy wat, niemand kan jou plek volstaan nie. As die liggaam van Christus het net wil besef, dan gaan niemand meer vir niemand een bedreiging wees nie. Want weet jy wat, so 2 jaar terug, ek gaan nou afsluit met die lied, verloor ek my kleinsis aan kanker, en sy het een groep gehad by haar werk. Sy het begin met 2-3 vrouwens nagmaal bedien, en na sy die groep so uit hande uitgeruk, dat sy na 'n groter kantoor toe moest trek, en 3 weke na sy dood is, toe loop die groep dood. Daar was 'n vrouwkie wat het probeer in die gang, en ek sê, Heilige Gees, ek kan dit nie verstaan, nie is die werk. En hy sê vir my, haar werk is klaar, dit was haar calling, dit was haar salving. Niemand kan dit namaak nie, niemand kan dit, dis hoekom jy is kosbaar, jy het 'n deel wat jy in Godse koninkryk moet dra, en hy roep sy kinders, hy sê staan op, die tyd is verby om rond te kyk, die tyd is verby om na daai een of daai een te kyk, maar julle gaan nou sien, ek wil gauw vir julle hierdie lied lees, hoor wat sê, toe mag gaan nie my bril opsit nie, want dan plaak hierdie dingetjie, why aren't we running when we are free? Hoekom hardloop ons nie? As ons vry is, wanneer ek dit lees, en denk ek aan die skrif wat sê, staan vas in die vryheid, waarmee Christus julle vrygekoop het. Ken julle om? Why aren't we flying, when the cage has been broken? Jy's loo, dis awesome. Why are we dying, when we should be living? Hy het gekom, en 'n prys betaal, vir lewe, en lewe in oorvloed. Why are we judging when we should be loving? Hy kerk, dan roep hy uit, so come and break this man-pleasing spirit. Lord, shake these chains from our hearts. Weet julle wat sê ek, hoe langer ons mense wil tevrede stel, en hoor my vanavond, wil nie, jy moet arrogant wees en oor ander loop nie. Is glad nie wat ek sê nie. Maar as die Heere jou geroep het vir iets, gaan jy laat toelaat dat menslike opinies jou terughou? Gaan jy toelaat dat wat mense oor jou gespreek het, jou in die woestyn hou waar Hagar gesit het? Of gaan jy vanaand sê, Heere, maak my vry van die man-pleasing spirit?
Weet julle wat ek luister 'n man se preek? Hy sê kom by die Heilige Gees en hy sê Heilige Gees, ek wil met my hele hart die salwing dra wat Oral Roberts gedra het. En hy sê jy's nie bereid om die prys te betaal nie. Hy sê Here, wat bedoel u? Hy sê jy wil nog mense tevrede stel. Solank jy mense tevrede stel, kan jy Vader nie tevrede stel nie. So come and break this man pleasing spirit. Hoor hoe sing hy verder, come and open our eyes that we may see you. Sit vanaand jou hartse begeerte. Here, open my oë. Ek wil u sien in u volheid, in u grootheid. Come and open our hearts that we may feel you. Wow, en in die laaste stuk love ek. Julle gaan ook daarvan hou. Hy sing, dis waarvoor ek en jy gebore is. We were born to run with the wild horses. Is dit nie awesome nie? Het jy al gesien hoe kan 'n wilde perd oor 'n vlak te hardloop, man, die wind so in hulle man hare, niks sou vas hulle nie. Ooh, we are born to run with the wild horses. Kan julle nou verstaan hoekom Nitty Gritty snert in die kerke mens moeg maak? As die een beklei en daai een stry en daai een vat stry, ons is nie gebore vir dit nie. Ons is nie gemaak vir dit nie. Ons is gemaak om saam met die wilde perde te hardloop. As daai perde begin hardloop, moet jy hardloop om by te bly of hulle hardloop jou dood. Hoor hoe mooi is dit. We are born to fly with the wild eagles. Ek het so 'n bietjie oor 'n arend gaan lees. 'n Arend laf 'n storm. Hy sit en kyk en as daai storm kom, dan skiet hy deur hom. Dan vang hy die ek ken nou nie baie van wetenskaplike goed nie, maar dis wat ek nou gelees het. Dan vat hy die warm golwe van die lug daarbo, dan begin hy sweef op dit. Dan dra dit hom, dan vat dit hom hoër en hoër en hoër. Die Here sê ek roep my kerk hoër en hoër bo al hierdie nitty-gritty dinge hier onder. Hoor wat sê hy, 'n arend sien ver. Hulle sê as hy sit in sy nes, kan hy tot 3 myl, 4.6 kilos, 4.8 kilometer ver sien. Hy is altyd 'n tree voor die vyand. Man, kyk as die vyand daar kom, hoe kan die kerk sê, ons is onder die vyand of die vyand is alweer los? Waar is jy? As jy daar nie besit in Jesus, in die hoogste plekke, as hy aankom, is jy klaar 'n tree voor hom. Dan bid jy hom, man, jy gaan en jy vat hom en jy vat hom die lig in en hy is dood. Want dis wat 'n arend met 'n slang doen. 'n Arend is 'n dier wat die meeste gefokus is. As hy gefokus is op sy prooi, dan gaan hy tot hom gevang het. Ons fokus, Christus, vlieg tot 10,000 voet bo seevlak. Hey julle, kyk, jy kan om daardie hoogte kyk. Het jy al gesien, as jy in 'n vliegtuig is, hoe klein is hierdie karretjies hier onder? Dis hoekom, jou probleme word kleiner, jou omstandighede word kleiner, want jy sweef bo dit. Dis hoekom die Here sê, in alle omstandighede kan ons dankbaar wees. In alle omstandighede kan ek en jy meer as oorwinnaars wees. O, en dis awesome. 'n Arend eet nie dooie vleis nie. Ek wil vanaand vir jou sê, pas op wat jy kyk. Wat eet jy? Waarmee voed jy jou gees? Dis baie belangrik. Mense, ek weet, mense word kwaad vir my as ek praat oor die TV, maar daar's baie nonsens op die TV vandag. En wat sit jy en kyk? Internet maak nie saak nie. 'N Arend voed nie op dooie vleis nie. En nog 'n ding van 'n arend, hy's vreesloos. Man, kyk hierso. Jy vat daai vyand, jy's nie bang vir hom nie, want hy wat in jou is, is groter as hy wat in die wêreld is. Hulle wat vanaand vir jou is, is meer as hulle wat teen jou is, sê die woord van die Here. We were born to walk in the image of Christ. Ek wil dit weer sê. My sussie en my boetie, you are born to walk in the image of Christ. Hy sê ek het die vyfvoud bediening gegee vir een doel, sodat almal
in die volle grootte van Christus moet kom. Dit moet ons streven wees, dit moet ons droom wees, dit moet ons mikpunt wees. Here, I want to walk in the image of Christ. We were born to run with the lion of Judah. We were born sons and daughters of Zion. We wild at heart, burning with passion for you, Lord Jesus. Stem jy vanavond saam met my? Here, steek vanavond weer die eerste liefde in ons harte aan die brand. Onthou jy toe jy op hom verlief geraak het? Ach man, niks het saak gemaakt. Hulle kan van jou skinder, jy hoor dit nie eers nie. Hulle kan van jou goed sê, dit maak nie saak nie. Jy is so aan die brand, wil jy nie net vanavond saam met my staan nie? En dan wil jou hande in die licht steek, pastoor Klem, en sê jy vir ons kom speel. En vanavond sê saam met my Here, as jy klaar is met een man-pleasing spirit, wil ek jy moet jy vanavond opstaan, jou hande opsteek en sê Here, ek staan vanavond in vir die lichaam van Christus. Maak ons vry van een man-pleasing spirit.